Hallo gemeenskap van Rustenburg, ek wil met julle praat oor die liggiefees. Die liggiefees kom van hierdie gedachte van Vincent van Gogh af, waar hy Starry Night geskilder het. En in Starry Night is die dorpse liggies, elke huisiese liggies brand, maar die kerkse liggies, of die kerkse ligte is af. So ons het hierdie skilderij gevat en gesê, maar die kerkse lig moet ons maar altyd brand. En vooral oor kersttyd, want dit is die geboorte van ons redder, van ons verlosser. So ons het besluit, Kersttyd gaan ons ligte laat brand, maar soos fisies, letterlik en figuurlik. So ons maak die hele gebou op en ons maak 'n klomp liggies om te sê die kerk is die lig vir die wêreld. So ons kry ook kunstenaars en ons kry ook mense wat hier betrokke is en daar's vir 4 ronde so elke aand 'n kunstenaar hier en goed wat hier gebeur. Maar wat is die motivering agter dit? Is om vir mense te sê die kerk is aan die gang. Die kerk is vol lewe, die kerk is vol lig. Kom hiernatoe, kom kyk, kom neem deel. Maak nie saak wat se kerkie is nie, kom neem deel aan dit wat die Here doen en dit waarmee die Here reeds besig is. So ons wil jou uitnooi en uitdaag en sê, as jy lus is, kom help met enige iets, kom, al bestuur jy 'n treintjie een aand vir die kinders of enige iets. Ons het selfs liggies net nodig, fisiese liggies, so as jy lus is, kom geef ons net soos 'n string liggies, 'n klomp liggies wat ons kan maak, of idees, stuur vir Christel idees van liggies wat ons kan maak, liggies hoe ons dit kan doen, of in bome sit, of van die wolke af laat sak, ek weet nie, jy het dalk idees wat ons nie van weet nie, maar, vat net hierdie, dit is die belangrikste, die liggiefees gaan oor die feit dat God die lig vir die wêreld is. Jesus is die lig vir die wêreld. En Jesus is dit deur sy kerk. En sy kerk se lig moet en sal vir altyd brand. En dis hoekom ons die liggiefees hou. En dis hoekom ons jou wil uitnooi om deel te wees van Jesus se lig wat brand vir die wêreld. Dankie.